U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my lewenspad. Ek het 'n eed geneem en daarby gehou om u regverdige beslissings na te kom. Ek is baie teneergedruk, Here. Maak my lewend volgens u woord. Laat die vrywillige offers van my mond tog vir u aanvaarbaar wees, Here, en leer my u beslissings. My lewe is voortdurend in my eie hande. Daarom vergeet ek u wet nie. Goddelose mense het vir my 'n net gespan, maar van u opdragte het ek nie afgewyk nie. Ek het die bepalings as blywende erfporsie ontvang. Ja, dit is 'n vreugde vir my hart. Ek rig my hart daarop om u voorskrifte uit te voer vir altyd tot die einde toe. Gemeente, ek groet julle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Mag die woord van die Here en die wil van die Here altyd voor oë wees. Mag julle gedagtes gerig wees op God en die dinge van God. Genade en vrede vir elkeen van julle. Amen. Goeiemôre julle. Ek wonder vanoggend, hoe gaan dit met julle? Hoe gaan dit met julle gesondheid en hoe gaan dit met julle emosies? Die week het ek agtergekom dat die karre ry op en af hier voor my is. En hier waar ek nou sit, is daar kort 'n kar wat hier voor die huis verbyry. Nou klink dit vir my of ons terug is na 'n tipe van 'n normaal, waar ons weer amper normaal voortgaan met ons lewe. Vroeër die week was ek dorp toe gewees en ek kon nie eers parkering kry nie, so besig is die dorp. So nou wonder ek maar net, hoe beleef ons lockdown op hierdie stadium? Ons is op dag 107 van lockdown vandag. En hoe gaan dit met jou na 107 dae? Maxie het so 'n maand terug, het sy weer begin werk, so 'n bietjie meer as 'n maand terug, en het dinge weer by die huis op 'n bietjie na 'n tipe van 'n normaal begin terugkeer. Voor sy begin werk het, was ek maar die een wat gaan shopping doen het. Ek het winkels toe gegaan. Nou dat sy weer terug is by die werk, nou is sy die een wat winkels toe gaan. Sy is die een wat shopping doen. En nou is ek die een wat by die huis is. En ek begin beleef dat ek vasgekeer voel. Die lockdown begin ek nou 'n bietjie aan my vat. Vroeër as mense my vra, hoe gaan dit met my in lockdown, het ek vir hulle gesê, maar dit is eintlik nie vir my so erg nie. Ek en Maxie is huismense, ons hou van by die huis wees. Ons is gewoond, ons familie is ver van ons af. Dit was vir ons nie veel verskil nie. Ons het mekaar, ons is nie eensaam nie. Daar's baie mense wat eensaam is in hierdie tyd, baie mense wat alleen bly, wat swaarder kry as ons. So ons was dankbaar geweest dat ons daar mekaar het. En met Skalk wat nou nog by is, hou hy vir ons baie besig. Hy is die heel dag besig, ons het die heel dag iets om te doen. Jy is nie verveeld nie. Daai luitetjie wil die hele tyd ietsie doen. So, lockdown is nie vir ons so erg gewees nie. En veral ook, as jy nou kyk, ons het 'n verskriklike voorreg gehad om hierdie luitetjie te sien ontwikkel en te groei. Ons kan sien hoe sy brein begin ontwikkel, hoe hy begin dinge raak sien, begin aandag gee aan dinge. En dit is 'n voorreg vir ons. Ons weet dit is 'n voorreg wat baie ouers nie het nie, om hierdie ontwikkeling van jou kind op elke dag se basis te kan sien. En dis lekker. Maar die week toe praat ek met iemand oor die foon, en sonder dat ons praat oor hoe ons lockdown beleef, kom ek agter uit dit wat ek sê, dat dit besig is om my te vang. Uit dit wat ek oor die foon vir 'n persoon sê, kom ek agter, maar die lockdown is nou besig om op my emosies, op my gemoedstoestand in te werk. En kan ek agterkom dat dit is nie meer so maklik soos op dag 30 of dag 40 nie. Dit raak vir my moeiliker. En daarom wonder ek vanoggend, hoe gaan dit met julle? Ek mis kerk. Ek mis dit om met 'n groep gelowiges saam te kan sit, saam te kan kuier, saam tyd in die woord te spandeer. Dis hoekom ek 'n predikant geword het, want dis wat vir my lekker is, dis waar vir my 'n passie is. Ek mis die mense van die gemeente. Dis vir my sleg dat ek dink Skalk is oor 'n bietjie meer se week, is hy 10 maande oud. Meeste van julle het hom laas gesien toe hy 'n pap babietjie was. Hy mis mense om mense te sien. Hy word nie gewoond aan ander mense nie, want hy sien nie ander mense nie. En ons begin daai kant van dit begin ons ook beleef en begin ons ook voel. En daarom begin ek bewus raak van 'n worsteling in my gedagtes. En terwyl ek hierdie week daaraan gesit en dink het, onthou ek, toe ek op skool was,
was daar 'n preek wat my getref het, wat nog alle jare by my gebly het. Dit is van 'n man met die naam T.D. Jakes. En miskien ken jy T.D. Jakes, miskien ken jy hom nie. Ek gaan 'n soundklip speel. Ek sal in die description van hierdie video sal ek die link sit as jy die hele video wil gaan kyk. Maar T.D. Jakes praat van jou mind wat die battlefield is. Die worsteling in jou kop. Daai oorlog wat in jou kop aan die gang is. En die week het ek weer dit onthou. En soos ek nou na sy preek luister, na die boodskap luister, besef ek daar's nie alles waaroor ons saamstem nie, maar dit is vir my nodig om vir jou dit te speel, want hy doen dit op 'n ander manier. Wanneer julle dit hoor, sal julle besef, dis nie my styl nie, dis nie my manier van praat nie. Ek is net nie so charismaties soos hy nie. En geen manier wat ek hom probeer naboots, gaan dieselfde effek hê nie. So, kom ons luister gou so, dis so 'n bietjie meer so 'n minuut en 'n half, wat hy sê oor jou mind, wat die battlefield is. The Bible says it is with the mind that we serve the Lord. It is with the mind that we serve the Lord. The mind is the battleground. It is the place where the greatest conflict is. There are more people in this room having trouble in their mind than there are people having trouble in their finances. The struggle is in your mind. This is why we have people who go to bed tired and wake up tired. Slept 8 hours and you wake up still tired. The reason you wake up tired is that you got sleep but you didn't get rest. Your mind has been in turmoil all night long. You've been wrestling in your sleep. Have you ever woke up and your bed was wet? The bed is all tore up just like you've been in a fight because your mind has not rested. Your body went to sleep, but your mind is still caught up in a warfare. Your mind is the battleground. Touch somebody and tell them the enemy's after your mind. Out to worry you to death, out to stress you to death, out to break you down, out to make you quit, out to make you think that you can't get up, out to make you give up on your dream. The warfare is in your mind. It's not in your checkbook. It's not in your savings account. It's not on your job. The fight that you've got to fight is in your mind. And if you whip it in your head, you can whip it in your checkbook. You can whip it on your job. You can whip it out of your children, but you got to drive it out of your head. Nou as jy Amerikaanse predikante ken en my ken, dan sal jy verstaan hoekom ek hierdie video eerder vir julle gespeel het, eerder as om dit self te probeer namaak. Nou, wat hierdie Jakes vir ons sê hier is dat daar's 'n battle wat besig is om jou kop aan te gaan. Wat in jou kop aangaan word uiteindelik jou realiteit. Waarmee jy in jou kop besig is, beïnvloed jou ervaring hier op aarde. As jy besig is met 'n klomp negatiewe gedagtes, met 'n klomp negatiewe goed in jou kop, dan is dit uiteindelik wat jou ervaring hier begin beïnvloed. As jy heeltyd negatiewe goed oordink, dan raak jou uitkyk en jou ervaring raak negatief. As jy positiewe dinge begin kyk na, as jy besig is met dinge wat tot stigtend is vir jou gemoed en vir jou gees, dan is dit uiteindelik wat jou ervaring raak. Nou wil ek net gou voor enige iemand nou sê dat depressie moet jy in jou kop oorwin, net sê veral rondom depressie, dat depressie is nie so maklik as om net te sê dat jy moet net positief dink. Jy moet net goeie gedagtes dink en wees net, dink dit anders man, haal jouself uit daai depressie. Depressie werk ongelukkig nie so nie. Elke persoon wat depressie is, veral as jy op antidepressant is of op medikasie is, dan sal jy weet, dit is nie so maklik net om te sê, oorwin dit in jou kop nie. Veral is ek bang vir die uitdryf van demoon van depressie. Ek is bang vir mense wat sê, jy moet dit net los, jou medikasie los, want dan sal jy dit oorwin. As jou pankreas nie funksioneer soos wat hy moet nie, dan gee ons vir jou insulien. As jou hart nie funksioneer soos wat hy moet nie, dan kry jy medikasie daarvoor. En dieselfde, wanneer dit 'n wanbalans is in jou brein, dan moet ons medikasie gebruik daarvoor. Maar dit is wel so, dat ons negatiewe gedagte by ons angs kan skep. Dat ons negatiewe gedagtes en dit waarmee ons kop besig is, baie keer kan lei tot depressie.
Daar moet 'n onderskeid getref word. Wanneer is ek depressief omdat ek sulke tipe gedagtes koester en wanneer is dit 'n siektetoestand wat medies behandel moet word. Ons moet versigtig daarna baie mooi kyk. Maar die vraag wat ek vanoggend wil vra is, hoeveel van jou lyding lê by jou gedagtes? Hoeveel van jou swaar kry, hoeveel van jou hartseer lê in jou kop met dinge wat jy besig is in jou kop? Hoeveel van jou gemoedstoestand word geaffekteer deur jou denke? Ek weet nie wie van julle dalk kan assosieer met my nie, ek is 'n bietjie van 'n overthinker. Alles word die hele tyd geanaliseer. As ek in 'n situasie kom wat ek nie ken nie, as ek iemand ontmoet wat ek nie regtig ken nie, dan begin ek alles wat gedoen word, alles wat gesê word, tot in die fynste analiseer. Hoekom het jy so opgetree? Hoekom het jy dit gedoen? Hoekom het jy so gekyk? Hoekom het jy dit gesê? En ek kan myself mal maak en ek is seker daar's van julle wat dieselfde ervaring het. En die ergste is as jy skielik in 'n nuwe verhouding is, 'n liefdesverhouding, net en julle ken mekaar nog nie goed nie. Hoekom vat hulle so lank om boodskap terug te stuur? Hoekom het hulle dit gesê? Hoekom het hulle dit gedoen? En kan jy jouself uiteindelik mal maak? En die probleem is, waarop fokus jy die hele tyd in jou kop? Nou vanoggend wil ek lees uit Romeine 8 en ek lees van vers 1 tot vers 11. Nou gaan julle sommer hoor, ons het laaste 3 weke of 4 weke het ons al bietjie hierna gekyk of hier aangeraak. Die eerste vers, daar is dan nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is nie. Ons het daarna 'n paar keer gekyk. Nou gaan Paulus verder. Die wet van die Gees wat in Jesus Christus die lewe gee, het jou immers vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Dit waartoe die wet verswak deur ons sondige aard nie in staat was nie, het God gedoen. Deur sy eie seun vanweë die sonde in die gestalte van die sondige mens te stuur, het hy die sonde van die mens veroordeel. Gevolglik kan ons voldoen aan die regseis van die wet. Ons wat nie volgens ons sondige aard leef nie, maar volgens die Gees. Wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van hulle sondige aard. Maar diegene wat volgens die Gees leef, bedink die dinge van die Gees. Die denke van die sondige aard loop uit op die dood, maar die denke van die Gees bring lewe en vrede. Die denke van ons sondige aard is vyandskap teenoor God. Dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Wie in hulle sondige aard bly, kan God nie tevrede stel nie. Julle daarenteen bly nie in julle sondige aard nie, maar in die Gees, mits die Gees van God werklik in julle is. As iemand nie die Gees van Christus het nie, behoort hy nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is julle liggame dood as gevolg van sonde, maar julle gees lewend as gevolg van die geregtigheid. As die Gees van hom wat Jesus uit die dood uit opgewek het in julle woon, sal hy wat Christus uit die dood uit opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur die Gees wat in julle woon. So as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons Paulus begin by 'n interessante gedeelte hier. Vir hulle wat in Christus is daar nou geen oordeel nie. Nou begin hy hier 'n bietjie van 'n vergelyking trek tussen die lewe volgens die sondige natuur en die lewe volgens die Gees. En ek kan sommer duidelik sien waarop Paulus wil hê ons moet fokus, net waar is jou denke? Wat oordink jy? En toe ek hierdie gedeelte begin lees, het ek eers gedink, kom ons fokus 'n bietjie meer op hierdie vers waarna ek 'n paar keer verwys het. Hulle wat in Christus is, vir hulle is daar geen veroordeling nie. En toe begin ek dink, maar ek worstel hierdie week al met my gedagtes. En ek dink daar's baie van julle daar buite wat dalk ook met julle gedagtes worstel, wat ook worstel met 'n klomp emosies en wat sukkel om sin te maak daarvan. En daarom het ek gedink, miskien kan dit iets wees wat vir julle ook iets beteken. Waarmee is ons in ons gedagtes besig? Paulus kom en herinner hulle, jy wat in Christus is, nie jou identiteit, jy wat in Christus is, daar is vir jou geen oordeel nie. En maak dit duidelik hier, ons kan nie doen wat die wet van die Here van ons verwag nie, ons kan nie doen wat God van ons verwag nie, maar dit beteken jy kan aanhou net soos wat jy wil nie. Dit beteken, jy moet jou gedagtes bietjie na kyk, waarmee is jy besig?
Nou, ons gaan 'n bietjie kyk na gedagtes en ek weet die teksgedeelte gaan daaroor oor my sondige denke, né? My sondige natuur, waarmee is ek besig wat anders is as die wil van God. Dit gaan nie oor my finansies nie, dit gaan oor my sondige denke. Maar ek dink daar is beginsels hier wat ons in ons hele lewe kan deurtrek. Beginsels wat vir ons op alle vlakke van ons lewe waarde kan hê. Nou Paulus begin hier in hoofstuk 6 al, dan sê hy, julle is nou dood vir die sonde, né? Julle lewe vir Christus. Daarom laat jou lewe getuig van Christus. Laat jou lewe getuig van God. Moenie jou liggaam nou gebruik vir die sondige wêreld nie. Gebruik dit vir die regverdigheid van God. En dan gaan hy hier in hoofstuk 7 aan en dan verduidelik hy vir ons uit sy eie lewe uit hoe hy nie sondeloos kan wees nie. Hy sê dat selfs ons beste intensies, ons beste pogings kan ons nie sondeloos leef nie. En juist daarom het ons God nodig. As jy sonder sonde kon leef, het jy nie God nodig gehad nie, het jy nie 'n Christus nodig gehad nie. Maar juist omdat dit nie kan nie, juist omdat jy nie sondeloos kan wees nie, het ons God nodig. Daarom nou, praat van die wet, daarom die wet wys ons wat sonde is. Hy maak nie sonde nie, hy wys vir ons wat sonde is. Hy wys vir ons wat is teen die wil van die Here. Die wet is nie 'n negatiewe ding nie, die wet is 'n baie positiewe ding, want hy openbaar vir ons die wil van God. Daarom is die wet vir ons belangrik, al is ons nie gebind aan die wet vir redding nie, maar openbaar die wet vir ons hoe God wil hê ons moet lewe. So as jy wil weet wat God van jou verwag, waarmee jy moet besig wees, wat jy moet oordink, die wet van die Here, die woord van die Here maak dit vir ons baie duidelik. Nou kom hy aan die einde van hoofstuk 7. Hy sê nou, jy kan nie sondeloos wees nie, jy kan nie sonder sonde leef nie. En nou gaan hy aan hoofstuk 7 vers 24, elendige mens wat ek is, wie sal my tog red uit hierdie doodsbestaan? Net so hierdie siklus van ek kan nie sonder hierdie sonde wees nie. Wie sal my daaruit kan red? Aan God die dank deur Jesus Christus ons Here. So dien ek self dan met my verstand die wet van God, maar met my sondige aard die wet van die sonde. So hy maak dit nou maar eintlik duidelik hierso. Al probeer ek, en al is my gedagtes gefokus op die woord van die Here, is daar nog steeds iets sondig in my sondige aard, wat nog steeds sonde doen. En dan gaan hy oor na vers 1 in hoofstuk 8. Vir jou wat in Christus is dan, is daar geen oordeel nie. En dan maak hy dit baie duidelik, ek is nie in staat om te doen wat God van my verwag nie. Daarom het God gekom en hy het dit gedoen. Hy het sy seun gestuur. Sy seun het sonde geword vir my en jou, sodat ek en jy gered kan wees, sodat ek en jy in 'n verhouding met God kan staan, waar ons sonder sonde is, without blame. Nou sê hy, daarom nou, waarmee is jy besig in jou kop? Waarmee is jy besig in jou gedagtes? Jy het 'n nuwe identiteit. Jy is deel van 'n nuwe bedeling. Jy is nou deel van die bedeling van die gees van God. Die gees van God is nou in jou besig. Hoe kan jy dan aanhou besig wees met sonde? Hoe kan ons aanhou besig wees om sondige dinge te oordink en sondige dinge te doen? Hy sê jy moet nou jou gedagtes verander sodat jy die dinge van die gees kan bedink. Ons gedagtes moet gefokus wees op God en dit wat God gedoen het. Hierdie woordjie wat hy hiervan praat, hierdie gedagtes gaan oor 'n verkeerde attitude, 'n verkeerde manier van fokus, 'n verkeerde manier van kyk na dinge. Ons moet nou ons gedagtewêreld verander, weg van ons sondige ingesteldheid, want ons is amper van nature ingestel op dit wat verkeerd is, weg van dit af na God toe. Dan sê hy, maar my vlees is swak, ek is nie sterk genoeg om dit te doen nie, daar's 'n nuwe identiteit in my, daarom moet daar 'n nuwe mentaliteit begin vorm by my, 'n nuwe fokus begin vorm by my, en moet ek die wil en die woord van die Here begin dien. So my diepste begeerte moet God raak. En daarom het ek gedink om hierdie video mee te begin. Hierdie video sê vir ons dat die mind is die battlefield. Dit wat in jou kop aangaan, daai worsteling in jou kop, dit bepaal waarin jy dink. Dit bepaal jou ervaring van die lewe. Dit kan jou oorvloed in jou lewe bepaal, of dit kan jou tekort in die lewe bepaal. Dit kan bepaal dat jy behoeftig is, dat jy jouself as behoeftig beleef. Jy kan as gevolg van dit wat jou kop aangaan, in dankbaarheid teenoor God leef, of jy kan in depressie verval. Jy kan verval in 'n situasie waar jy hopeloos voel. Waarmee is jy besig in jou kop?
Want die oorwinning, dit wat God reeds bewerkstellig het, dit moet ook in ons kop behaal word. In elke vlak van ons lewe, veral rondom sonde. Ons kan nie aanhou met sonde nie. Ons kan nie aanhou om op 'n manier te leef wat ons vervreemd van God nie. Dit maak Paulus baie duidelik in hierdie gedeelte wat hy sê, jou sondige denkwyse, jou sondige leefstyl vervreem jou van God. Dit vat jou in die teenoorgestelde rigting van God. Hy sê hierdie sondige aard van denke is nie aanvaarbaar vir God nie en dit kan nooit aanvaarbaar wees vir God nie. So as jy nader aan God wil beweeg, kan jy nie aanhou met hierdie manier van dink nie. As jy nader aan God wil beweeg, moet jy begin om die dinge van God te oordink. Romeine 12 sê, wanneer ons die dinge van God oordink, wanneer ek toelaat dat my lewe getransformeer word, my gedagtes getransformeer word, dan raak ek bewus van wat die wil van God is. Dan kan ek onderskei wat vir hom goed is en wat vir hom aanneemlik is. So, hoe begin ek die dinge van God oordink? Ek gaan so 5 dinge noem en ek gaan dit baie kortliks net bespreek terwille van tyd. Wat moet ek heel eers doen wanneer ek my gedagtes wil besig hou met die dinge van God, met die dinge van die Gees? Wees in die heel eerste plek bewus van wie jy is in Christus. Ek weet ek is 'n sondige mens. Ek weet van my nature is ek ingestel op 'n sonde. Maar ek is nou in Christus. Ek is dood vir hierdie sonde en ek lewe vir Christus. Daarom het ek deel aan hierdie oorwinning. Daarom kan ek hierdie sonde wat in my lewe is oorwin en hoef ek nie meer die sonde se slaaf te wees nie. Ek kan nou my lewe aan Christus gee as 'n lewende offer, soos wat Romeine 12 sê. Die tweede punt, disippelskap en geestelike dissiplines. Ons moet groei in ons disippelskap, meer en meer word soos wat Christus was, meer en meer groei as 'n disipel van Christus. Ons moet geestelike dissiplines in ons lewe, geestelike dinge wat ons beoefen, manier van dink, 'n manier van optree, die dinge van God soek. Die derde ding, fokus op die woord van die Here. Jy kan nie die wil van God ken as jy nie die woord van God ken nie. Jy kan nie God ken as jy nie die woord van God ken nie. Hierdie woord, hierdie Bybel, sê vir ons wat is die wil van God en dit sê vir ons wie is God. As jy dit ken, dan weet jy wie God is. Hier vroeg in die Bybel al in Deuteronomium, dan sê God vir Israel, hy sê, laat hierdie woord dag en nag in jou gedagtes wees. As jy opstaan in die oggend, laat dit in jou gedagtes wees. As jy gaan slaap in die aand, laat dit in jou gedagtes wees. As jy op pad is, as jy by die huis is, as jy gaan sit, as jy opstaan, laat hierdie woord in jou gedagtes wees. Sit dit nie teen jou deurkosyne, sit dit in jou yskas as jy moet. Laat die woord van die Here in jou gedagtes wees en praat met jou kinders daaroor. Moenie dat hulle eendag op hulle eie as volwassenes moet begin uitfigure wie is God nie. Leer hulle van kleins af wie is God, hoe is God, wat is die wil van God. Dan sal hulle leer om hulle gedagtes op God te fokus. Die vierde ding, vermy dit wat nie van God afkom nie. Hoe weet ek of dit van God afkom of nie? Is dit volgens die wil van God of nie? Wat sê die Bybel daaroor? Jy kan nie weet wanneer iets teen die wil van die Here is as jy nie die woord van die Here ken nie. Weet wat die woord van die Here is. Romeine 12 sê, laat jou gedagtes getransformeer word, dan sal jy weet wat goed en aanneemlik is. So ken die woord van die Here. En in die 5de plek, fokus jou aandag op God. Laat hy die een is waaroor dit alles gaan. Beweeg weg van jou af, beweeg weg van wat mense dink, fokus op God en die verheerliking van God. Ek hoop hierdie kan julle help om 'n bietjie julle gedagtes te vernuwe, julle gedagtes te bring tot by God. Dat jy net weer besef, waarmee is ek besig in my kop? Is ek besig om die dinge van God te oordink? Is ek besig met sondige dinge, sondige begeertes, want dit lei my verder weg van God? Of is ek besig met die dinge van God, wat my in meer intimiteit met God intrek? Nou wil ek net gou by 'n ander punt ook stil staan. Ons is nou in lockdown en ons kry, baie mense kry swaarder as ander, maar ons kry almal maar tot 'n mate swaar. En ek het so 'n paar punte wat ek hierdie week gaan opsoek het en gaan lees hieroor. En ek wil dit met jou deel. Miskien help dit ook om die battle in jou kop rondom COVID, rondom die lockdown, om dit vir jou makliker te maak. Net 'n paar praktiese goed wat ons kan doen om ons te help om te cope in hierdie lockdown. Die eerste ding, kry 'n roetine. Roetines maak ons kalm, dit maak ons gefokus, dit maak jou doelgerig. So kry 'n roetine, bly in hierdie roetine, dit gee 'n bietjie van comfort wanneer ons onseker is oor dinge. Beperk jou toegang tot sosiale netwerke, tot sosiale media en tot die nuus. Die nuus veral
het die heeltyd negatiewe goede, jy word gebombardeer met negatiewe goed, en sosiale media deesdae is nie meer 'n platform waar ek met my vriende deel wat in my lewe aangaan en sien wat in my vriende se lewe aangaan. Sosiale media het geword 'n platform waar ons negatiewe goed net deel, skokkende goed, en dit is waarmee ons heeldag dan besig hou. Hou kontak met jou familie en jou vriende, jou geliefdes. Soek elke dag iets waarvoor jy dankbaar kan wees. Alles in jou lewe of oral in jou lewe is daar goed waarvoor jy kan dankbaar wees. Vir my en Maxie was dit net die feit dat ons soveel tyd saam skaal kan spandeer. En in jou lewe gaan daar ook goed wees waarvoor jy dankbaar kan wees. Soek daardie dinge uit. Sorg dat jy ontspan. Ontspanning bring jou stresvlakke af, maak daai angstigheid bietjie beter, kry vars lug, kry vir jou oefenprogram, sorg dat jy bietjie in die buitelug kom, dat jy bietjie son op jou voel. Dis belangrik om nie heeltyd in die huis te wees nie. En moenie te veel druk op jouself sit nie. Aan die begin van lockdown was daar groot stories gewees, 'n groot hoeha van wat gaan jy nou doen om jouself te verbeter? Nou, een ou het op TV nog gesê dat nou na lockdown gaan die vraag wees, as jy iewers aansoek doen vir werk, wat het jy gedoen in lockdown om jouself te verbeter? Moet jy nie steur aan die goed nie. Ons is besig om deur trauma te gaan. 'n Gemeenskaplike trauma. Hier in ons eie dorp het ons al 'n paar mense aan die dood afgestaan as gevolg van die virus. Ons gaan deur trauma, ons gemeenskap gaan deur trauma, ons land gaan deur trauma. Dis eintlik die hele wêreld gaan deur trauma. Moenie nog verdere druk op jou sit om te moet perform of sekere goed te moet bereik nie. As jy nie kans sien daarvoor nie, jou gesondheid is belangriker as wat jy achieve. Bly positief, dink positiewe dinge, fokus op die positiewe goed. En as jy hulp nodig het, as jy sukkel om te cope, kry hulp. Dis nodig dat jy hulp het waar iemand jou kan bystaan as jy deur hierdie moeilike tye gaan. Gemeente, mag jy in hierdie tyd, onsekere tyd, 'n tyd wat moeilik is om te cope, mag julle gedagtes fokus op dit wat goed is, dit wat mooi is. Mag julle dit fokus op God. Mag ons klaarmaak en ontslae raak van dit wat oud is, wat negatief is, dit wat sondig is. Laat ons onsself nie bind aan ons sondige manier van leef, ons sondige begeertes nie, maar laat ons fokus op God en die dinge van God. Dat ons die wil van God kan onderskei. En dit kan uitleef op so 'n manier dat dit hom verheerlik. Kom ons bid saam. Vader, vanoggend wil ons bid vir elke persoon wat struggle in hierdie tyd. Vir die mense wat eensaam en angstig is, wie dit 'n groot deel van hulle daaglikse lewe is. Mag hulle u vrede beleef, mag hulle rustig word in u teenwoordigheid. Mag ons troos vind in die wete dat u ons hierdeur sal dra, en dat dit net 'n tydelike swaar kry is, en dat u die oorwinning sal gee. Ons bid vir mediese en staatswerkers in ons gemeente en gemeentes hier op Dispatch, wat elke dag hulle self moet blootstel, wat elke dag 'n risiko loop, wat selfvrees beleef, wat moeg is, wat lang ure moet werk. Ons vra dat u vir hulle sal krag gee en bemoediging sal gee, en dat u hulle en hulle familie sal beskerm. Here, help ons om bewus te bly van u en van dit wat u in ons lewens gedoen het. Help ons om klaar te maak met die dinge van die wêreld, met ons sondige begeertes en sondige drange, dat ons u sal soek. Transformeer ons, Vader, sodat ons kan onderskei wat u wil is, en wat vir u goed is en vir u aanneemlik is. Here, mag u verheerlik word in ons lewens. Amen.